Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Woensdag, die 17de Desember 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrifte vandag sê, gelofte dagvieringe vind wyd plaas. Nuushooftrekke vir vandag, Madlanga verslag sal aan die publiek bekend gemaak word. Gelofte dag vind wyd plaas op 16 Desember 2025. Bekende fietsryer sterf in die Kaap. Vrou wen eis oor defekte voertuig wat deur bank gefinansier is. Protea dames wen Ierland in ODI met 'n rekord aan lopies vir hierdie dag. Aldrich Potgieter is aangewys as nuweling golfspeler van die jaar. Gelofte dag is gister in 25 lande op al 7 vaste lande herdenk met 230 geloftefeeste wat op Suid-Afrikaanse bodem gehou is. By die Voortrekker Monument in Pretoria is 'n rekordgetal van nagenoeg 40.000 mense byeengekom. Mense het al voor dag voor die monument se hekke gestaan om deel van hierdie feesvieringe te wees. Teen 7:30 was daar reeds 'n see van mense in die monument se amfitheater sitplek ingeneem vir die geloftediens waar samesang en skriflesing gehou is. Vanjaar is die 187ste herdenking van geloftedag. In 2021 was daar 183 geloftekomitees, vanjaar 226. Dit is 'n groei van 43 nuwe komitees in 5 jaar. Dit het gebruik geword dat die gelofte afgelê word deur jong mense wat dit van geslag tot geslag kan oordra. Dit is vanjaar die eerste keer dat die geloftedag feesvieringe regstreeks in Londen uitgesaai word. 2 kanonne, Susanna en 'n replika van Grietjie is ook tydens die feesvieringe afgevuur. Grietjie is as die enigste dame wat in die slag van Bloedrivier teenwoordig was. Die dame met die diep stem is die afgelope week by die monument bekendgestel. Die oorspronklike Grietjie staan in die Sonotafsaal binne die monument. Benewens die feit dat die kanon in die sullag van Bloedrivier gebruik is, het Sarel Seye volgens oorlewing in 1838 bo op die kanon gestaan toe hy die eerste keer saam met die Voortrekker manskappe die gelofte afgelê het. Die bekende musikante Salas de Jager en Logan Peterson het die geloftelied aan die einde van die diens gesing. Daarna het duisende mense na die monument beweeg om te sien hoe die sonlig teen 12 uur deur die koepeldak van die monument op die Senotaaf skyn en die woorde "Ons vir jou Suid-Afrika" verlig het. Naarmate die sonkol nader in die middel van die Senotaaf beweeg het die mense begin jubel en gejuig. Die tussentydse verslag van die Madlanga Kommissie, wat luitenant-generaal Nantland Mkhwanazi, KwaZulu-Natal se polisiekommissaris, se opspraakwekkende beweringe van korrupsie en politieke inmenging, sal nie aan die publiek beskikbaar gemaak word nie. Vincent Magwenya, woordvoerder van president Cyril Ramaphosa, het maandagoggend op 'n media-konferensie by die Uniegebou in Pretoria bevestig. Ramaphosa sal die tussentydse verslag vandag ontvang. Die president sal beslis na die tussentydse verslag kyk. Hy het nie die luukse van tyd gehad om elke dag die kommissie se belange te volg nie. Volgens Magwenya moet die kommissie toegelaat word om sy werk te voltooi. Hy benadruk dat president Ramaphosa wel die finale verslag van die Madlanga Kommissie aan die publiek bekend sal maak. Versoeningsdag bied aan Suid-Afrikaners die kans om hulle verlede eerlik te konfronteer en te erken dat hulle gedeelde geskiedeniskompleks is en om hulle verbintenis tot die bou van 'n vreedsame toekoms te herbevestig. Volgens president Ramaphosa is dit baie betekenisvol dat 'n groep Afrikaners onder leiding van Dr. Karel Boshoff, voorsitter van die Federasie van Afrikaanse Kultuurverenigings, die Versoeningsdagvieringe by die museum bygewoon het, nadat hulle vroeër die dag ook die geloftedagvieringe bygewoon het. Ons wil sien dat 16 Desember veral hier in KwaZulu-Natal 'n dag word waarop ons 'n gesamentlike herdenking hou van wat ons Versoeningsdag noem. Om die twee te kombineer sal meer betekenis aan versoening gee, het hy gesê. Ramaphosa meen die meerderheid van Suid-Afrikaners was die slagoffers van 'n politieke orde wat hulle menslikheid ontken het. Die terugkeer na Nkomo is nie om ou wonde oop te krap nie, maar om Suid-Afrikaners se verbintenis teenoor toekomsgeslagte te bekragtig, sodat Suid-Afrikaners nooit weer deur haat, onreg of uitsluiting geskei sal word nie, so het Ramaphosa gesê. Volgens hom is Suid-Afrika se demokrasie op versoening gebou. 'n Bekende in fietsrykringe in Woester en nog 'n fietsryer het die afgelope 4 dae gesterf nadat hulle deur motorvoertuie getref is. François Esterhuisen, wat 55 jaar oud was, eienaar van Manic Cycles in Woester, is Saterdagoggend van agter getref en is op die toneel doodverklaar. Die polisie in Woester ondersoek 'n saak van strafbare manslag na botsing tussen 'n fietsryer en 'n motorvoertuig Saterdag omstreeks 7 uur op die R43 pad. 'n Taxibestuurder wat die voorval sien gebeur het stil gehou en die nooddienste ingelig. Die taxibestuurder
kon ook die betrokke voertuig se nommerplaat kry, wat later wel opgespoor is. Volgens die polisie is niemand nog in hegtenis geneem nie. In die tweede voorval is Idris Shere, wat 41 jaar oud was, gisteroggend op die toneel oorlede nadat hy deur 'n BMW voertuig getref is. Tydens sy en 'n vriendin Lisa Hofman se gebruikelike oggendfietsrit. Ander fietsryers, drawers en motoriste het hulle te hulp gesnel. Iemand het ook die nooddienste gebel wat feitelik binne 'n minuut op die toneel was. Sheriff is egter op die toneel dood verklaar. Volgens Hofman het die bestuurder van die voertuig nog etlike minute in die voertuig gesit voordat hy uitgeklim het en met die vrou probeer praat het. Hy was onvas op sy voete gewees. Die DA se Nicholas Godzel het gister die voorval betreur en geoordeel. Hy het dit beskryf as net nog 'n teken van die groeiende krisis op Kaapstad se paaie. Die polisie het bevestig dat 'n 27-jarige man in hegtenis geneem is en vandag in die hofsaal verskyn op aanklagte van strafbare manslag. 'n Vrou van Mitchellsplein en haar autistiese seun is op die N2 snelweg in Kaapstad beroof nadat hulle voertuig weens 'n papband gaan staan het. Aanvaller was Kaalbors en het nog jong gelyk, het sy opgemerk. Hy het eers aan die passasiers kan die deur probeer oopryk, maar dit was gesluit gewees. Toe die skurk voel die deur is gesluit, het hy die ruit uitgeslaan. Hy het vermoedelik reeds die baksteen by hom gehad. Die man het haar kind se sak en haar besie gegryp en weggehardloop. Die polisie sê 'n saak van diefstal uit 'n voertuig word ondersoek. Niemand is tot dusver aangekeer nie. In haar seun se sak was toiletware, klere en 'n Nintendo Switch speletjie toestel. In haar beursie was haar bankkaarte, ID en 'n paar ander goed wat vervangbaar is. Die verdagte het binne 20 minute probeer om haar bankkaarte te gebruik en sy het dit onmiddellik gestop. Die bekende radio- en televisieaanbieder Warwickstock, oftewel DJ Warras, is gistermiddag in Johannesburg se middestad doodgeskiet net nadat hy sy motor naby die Carlton sentrum op die hoek van Vuilig en Commissionerstraat geparkeer het. Volgens die polisiewoordvoerder, 'n Stok wat 40 jaar oud was, na bewering deur 3 onbekende mans genader nadat hy sy motor geparkeer het. Die verdagtes het op hom losgebrand en het daarna te voet weggevlug. Die geregte doen die ronde op sosiale media dat Stok in beheer was van die veiligheid van die gebou in Johannesburg waar onwettige besetters deur hom uitgesit is. Die polisie ondersoek 'n saak van moord en die motief vir die aanval vorm deel van die ondersoek. Die owerhede was gister laatmiddag op die toneel gewees. Stok het sy loopbaan as 'n radio-DJ by YFM en 5FM opgebou voordat hy na TV oorgeskakel het, waar hy die mede-aanbieder was van die SABC1 musiekprogram Live Amp. Musi Maimane, Bossa-leier, sy Stok se moord wat skaamteloos helder oordag gepleeg is 'n groot skok vir hom gewees. 'n Grensverskuivende uitspraak wat deur die APA teen die Wesbank gelewer is, sal banke voorhand dwing om verbruikers terug te betaal wanneer gefinansierde voertuie defektief is. Die kerk het in September 2017 'n 2012 Ford Ranger vir haar seun Gerry gekoop. Sy het 'n deposito van R150.000 betaal en die oorblywende bedrag is via Wesbank gefinansier. Net 4 dae na die aflewering het 'n defek in die radkas se olieverkoeler aan die lig gekom. 'n Deskundige werktuigkundige het later vasgestel dat 'n verkeerde radkas gedurende die stelwerk geïnstalleer is. Wesbank het die kansellasiebrief geïgnoreer en Van Niekerk later gedagvaar vir die uitstaande saldo. Sy het 'n teenhuis ingestel kragtens artikel 5.6 van die Wet op Verbruikersbeskerming. Die appel het vir die beslissing omgekeer en beslis dat Wesbank, sowel as die kredietverskaffer as die verskaffer van die voertuig opgetree het, aangesien die bank eienaarskap behou tot die finale betaling gemaak is. Die hof het die bank se argument verwerp dat wanneer 'n verbruiker 'n defektiewe voertuig laat herstel het, hulle nie die kontrak kan kanselleer indien verdere defek aan die lig gekom het nie. Heldeblyke deur politici en akteurs stroom in na die dubbele moord op die Hollywood-regisseur Rob Reitner, 78 jaar oud, en sy vrou Michelle Stenger, wat 68 jaar oud was. Die egpaar is lydens onbevestigde berigte deur hulle 32-jarige seun Nick vermoor. Reitner, die regisseur van trefferflieks soos Wayne Harry, Met Sally, The Princess Bride en This is Spinal Tap, is Sondagmiddag saam met sy vrou dood in hulle huis in die Spogboer, Brentwood in Los Angeles gevind. Familiewoordvoerder het gesê, die 78-jarige Reinier en 68-jarige Michelle se lyke toon tekens dat hulle in 'n mesaanval gesterf het. Hy was ook 'n aktivis en mede-stigter van die Amerikaanse Stichting vir Gelyke Regte, 'n organisasie wat hom daarvoor beywer het en daarin geslaag het om wetgewing wat selfgeslagshuwelike in Amerikaanse deelstate Kalifornië verbied het, nie te laat verklaar. Politici en bekendes in Hollywood het met skok en afgryse op die dubbele moord gereageer. Nancy Pelosi, oudspeaker in Amerikaanse huis van verteenwoordigers, het Reinier op X geloof as 'n kampvegter vir die Amerikaanse grondwet en die kreatiewe regte van kunstenaars. 2 wetstoepassingsbeamptes verbond aan die Kaapstadse Metroraad, sy eenheid wat diefstal van metale ondersoek, is maandag in die Landershof van Kaapstad op borgtog van R10.000 elk vrygelaat.
Hulle word deur 7 aanklagte van onder meer roof en afpersing in die gesig gestaar. Die twee het na bewering oor 'n tydperk van etlike maande van Janie buitelandse Spaza winkeleienaars afgepers. Tussen R5.000 en R6.000 is gloopbeslag aan hulle betaal. Die aanklag van diefstal in verband met 'n voorval waarin hulle glo sigarette van sowat R600.000 by 'n Spaza winkel in Philippi Oos gesteel het. Dit is klaarblyklik nie die eerste keer dat die twee vanjaar weens soortgelyke misdrywe in hegtenis geneem is nie. Onwettige produkte te ware van bykans R90 miljoen het die land die afgelope 5 jaar by die Durbanse hawe ingekom. Pakstow, minister van Handel, Nywerheid en Mededingend het dit bekend gemaak in antwoord op 'n parlementêre vraag. Taw het gesê sy departement het onwettige handel as 'n beduidende bedreiging vir die groei en ontwikkeling van die ekonomie geïdentifiseer. Veral die farmaseutiese bedryf, sigarette en alkohol, sowel as klere, tekstiel, leerprodukte en skoene word daardeur geraak. Spesifieke maatreëls word op die land se grense in werking gestel vir klere, tekstiel, skoene en leerprodukte kragtens die regulasie van wet op verbruikersbeskerming. Daar is 'n toename in bedrywe wat hulle aan onwettige handel en of nie nakoming skuldig gemaak het hy gesê. Die onwettige handel lei tot die verdringing van die nakomende plaaslike bedrywe en die industrialisering weens die sluit van plaaslike firmas of 'n mindere produktiwiteit deur plaaslike bedrywe, lei Taw se antwoord. Hoewel die jongste nederlaag van 5-50 teen die Northampton Saints in die Europese Kampioenbeker vir vars wonde gesorg het, glo Johan Ackerman, die Bulle se ommeswaai in hulle seisoen is nie so ver weg nie. Bulle speel die naweek teen die Haie in 'n VRK wedstryd. Die Bulle het egter net 2 dae om vir hierdie wedstryd voor te berei, aangesien hulle eers gister uit Engeland in Suid-Afrika so aangekom het. Een ligpunt vir die Bulle is die feit dat hulle op die knoppies van die Springbokke, Wilco Louw, Rowan Orkeri kaptein, Marco van Staden, Cameron Hanekom, André Pollard, Kainan Moody en Curtly Arendse kan druk om die span se kragmeting in Durban te versterk. As ons 'n goeie uitslag in daardie wedstryd kan bewerkstellig, kan ons dan 1 week gaan rus voordat ons vir die volgende groot uitdaging op 3 Januarie teen die Stormers in Kaapstad begin voorberei, het Johan gesê. Die enigste ding wat ons weet is dat ons nou kan beheer om seker te maak dat ons 23 spelers wat fiks en gesond is om in die volgende 2 wedstryde te kan speel, het hy gesê. Aldrich Potgieter van Suid-Afrika is aangewys as die wenner vir die Arnold Palmer Prys as die PGA reeks se nuweling van die jaar nadat in Junie die Rocket Classic toernooi in Detroit gewen het. Potgieter se sege in Detroit op die ouderdom van 20 jaar in 289 dae het hom die 9de jongste wenner van die PGA toernooi sedert 1983 gemaak. Scottie Scheffler het die Jack Nicklaus Prys as die PGA reeks se speler van die jaar gewen. Tommy Fleetwood, Rory McIlroy en Ben Griffin was die ander spelers wat vir hierdie eerbewys benoem is. Scheffler het in die top 10 van al 4 majors toernooi geëindig. Hy was ook 'n lid van Amerika se Rybekerspan wat in September met 13-15 teen Europa in Farmingdale in New York verloor het. Om jou drome te kan uitleef is baie spesiaal, maar aan die einde van die dag is ek nie hier om die volgende generasie spelers te inspireer nie. Vroeër van dese maand het die Haie bekend gemaak dat Plumtree afstand van sy pos gaan doen as afrigter van die KwaZulu-Natalers met die voormalige Springbok-vreel JP Pietersen wat as tussentydse afrigter aangestel is. Jimmy Stowners het die afgelope jare wondere verrig as breier van die Pumas, waarvan die hoogtepunt was toe die Laagvelders in 2022 die eerste keer tot nou toe daarin geslaag het om die Karibeker reeks te kon wen. Is nog tot in 2029 wanneer hy 65 jaar oud word by die Pumas gekontrakteer. Intussen het Stonehouse bevestig, die Pumas sal nie 'n plaatsvervanger vir NJ Mens agterlyn en aanvalsafrigter aanstel nie. Hy het die Unie verlaat omdat hy 'n pos in die hoërskool Nelspruit aanvaar het. Polisiebeamptes gewapen met gewere sal deel wees van 'n verskerpte sekuriteitsteenwoordigheid by die 3de toets in die reeks om die as tussen Australië en Engeland wat vandag op die Adelaide sal begin. Die besluit volg na massaskietery Sondag by die Bondi Strand in Sydney waar 15 mense oorlede is. Dit word slegs as 'n voorsorgmaatreël gedoen, maar is gepas dat ons tans groter waaksaamheid aan die dag moet lê. 'n Aanval Sondag deur 'n pa en sy seun op 'n Joodse viering by Bondi Strand het die lewens van 15 mense geëis en dosyne mense is beseer. Een van die aanvallers is dood terwyl die ander in 'n kritieke toestand in die hospitaal opgeneem is. Simon Hamer, Protea wegbeerbouler wat Indië kus gedraai het in die afgelope toetsreeks, is deur die internasionale kriketraad as die speler van die maand van November aangewys. Die 26-jarige Hamer was die speler van die reeks teen Indië met 'n merkwaardige 17 paaltjies in 2 toetse wat in Kolkata en Guwahati gespeel is. Suid-Afrika het skoonskip met 2-0 in die reeks gemaak.
Die laer borsbeen duikslaghoogte gaan na 'n suksesvolle toetsloopie op amateurvlak vir die eerste keer in elite rugby in volgende jaar se 120 wêreldbeker toernooi in Georgia bekendgestel word. Die reël sal van Junie 2026 verpligtend wees vir amateur rugby en sal in Junie in die toernooi in Georgia 'n eerste toetsloopie in beroepsrugby ondergaan. As hierdie en daarop volgende toetse egter positiewe resultate oplewer wat betref die welsyn van spelers en die genot van toeskouers, dan moet ons as sport dit aanvaar. Rugby doen reeds verskeie jare stap om die duitslag en kontakelemente van die sport te ontwikkel. Ierland het gister goed gekolf, maar die tuisspan was steeds met 74 lopies aan die wenkant gewees. Afrika se kaptein Laura Wolvaardt het 124 lopies aangeteken en is goed bygestaan deur Sonny Loos wat 114 lopies aangeteken het en Danai van Niekerk het 88 lopies aangeteken na 'n rekordtelling van 375 vir 6 paadjies en 50 bilbeerte. Orla Prendergast, wat op 97 was, het goed gevaar, maar het net haar 100-tal misgeloop. Sy het bygestaan deur Amy Hunter op 64 en Gabby Lewis vir die Proteas het Leah Jones in haar buiging met 3 vir 48 en 6,5 beerte uitgeblink. Die laaste kitswedstryd is Vrydag in Johannesburg. Die 32-jarige Anrich Nortje het in die huidige T20 reeks teen Indië na afwesigheid van meer as 17 maande weer vir die Proteas begin speel. Net 2 bowlers het in hierdie toernooi meer paadjies laat kantel as Nortje, wat deur beserings getuister is. Nortje moes met bowlsyfers van 0 vir 41 en 0 vir 14 in 3 beerte tevrede wees in sy 2 wedstryde tot dusver in die T20 reeks in Kotak in Dharamsala, waar die Proteas albei kere aan die verloorkant was. Ons gaan met ons terugkeer in die SA20 toernooi speel, wat heel wat wedstryde agtereenvolgens is, het Nortje aan die media gesê. Advertensie van Netwerk 24, teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sê jy voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 23:37, Polokwane 18:29, Lephalale 21:34, Mbombela 18:32, Mahikeng 18:29, Pretoria 18:31, Johannesburg 17:30, Ermelo 13:29, Galagadi 22:33, Gaborone 20:31, Richards Bay 19:33, Pietermaritzburg 16:33, Durban 19:33, Port St Johns 17:27, Angola 20:38, Maputo 22:39, Kleem 14:28, Bloemfontein 17:26, Alawal Noord 14:26, Welkom 18:28, Vryburg 19:30, Kimberley 19:29, Appington 22:33, Prieska 22:32, Springbok 11:27, Karasburg 15:31, Keetmanshoop 18:32, Mariental 20:37, Alexanderbaai 16:21, Brandvlei 17:34, Loederitsbaai 15:31, Vredendal 15:27, Kaapstad 16:21, Sutherland 9:24, George 14:19, Jeffreys Bay 14:24, Geberra 14:24, Graaff-Reinet 12:28, Kaapogillas 13:21, De Aar 14:30, Multino 9:24, Beaufort Wes 15:29, Oos-London 14:24. Die markte vir die dag, die rand verhandel teen R16.75 teenoor Amerikaanse dollar, die Australiese dollar kos R11.11, die euro verhandel teen R19.71, die pond kos R22.46, die yen kos 11 sent, die prys van silwer per fyn ons is $63.52 Amerikaanse sent, platinum per fyn ons is $1,863, palladium per fyn ons kos $1,614, goud per fyn ons is $4,314, Brent olie per vat is $60.56 Amerikaanse sent. Gedagte vir die dag: dis nie nodig om mense uit jou lewe uit te sny nie, groei net, hulle sal wel self afval. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne, onthou om te subscribe op my kanaal. 'n aangename dag word vir almal toegewens.